Jij die hek opgemaakt, die hem opgemaakt en Fanny is hier aangevallen. Wat het gebeurd? Nee, wat gebeurt het? Ek het die sak daar gaan neerset. Met de vruchtenbos wat ek by was. Daar wil jy jy swart sakke neerset, nee? Daar wil die geel dinges by die. En toe ek terugkom, so sien ek iemand staan en reuneer daar is het in die boom. Ja? Hierso, die eerste ene hierso. Ja, ja. Maar ek is... Aan hierdie kant, aan die linkerkant van die hek het hy gestaan en urineer, nee? Ja. Ja, en toe? Maar daar was een persoon, seker ook in die kamer, want sy parkeerdachte was aan, maar ek het omgedraai en ingegaan. Toe storm hy op hy af. Toe het een man op jou afgestorm? Ja. Ek was bezig om in te gaan en om die hek toe te maak. Ja. Toe het hy van achter binnen in die complex gestorm. Hier binnen in die complex waar jylle veilig voel en so mooi complex is. Dat is recht. En wat gebeur toe hy jou gryp? Nee, toe het ek my teer gesit en hy het een mes uitgeruk en aan my gesteek, jy weet. Ja? Ja, en toe steek hy na jou? Ja, en, maar ek het my plakkie, sy middelste ding was afgebreek gewees, hy het seker my plakkie vastgetrap. Ja. Maar ek het, tot hier so, het ek hier net die spoor. Daar net die spoor nog duidelik. Ja? En hier het ek so geval. Ah, toe val jy, toe sy boop jou? Ja, toe was ek, toe my telefoon was in my brose sak gewees. Ja. Toe soek ek my telefoon. Jou cellfoon? Ja. Ja? En toe steek hy so na my, en hy het my rakelings gemis. Hy? Daar so. Op die bos, net gemis, ja? Ja. En toe wat hy weet, die hek gaan automatisch toe. Toe spring hy uit. Toe hardloop hy weg, toe die hek wil automatisch toe gaan. Ja. Het jy nog ander beserings opgedoen? So ver kan dokter Dewald, kan net, ek het dat, ek het hier so my tone. Ja. My tee daar. En my elleboog. Ai, jou elleboog ook beseer. Ja. En moet jy hospitaal toe gaan? Ja, ek moet hospitaal toe gaan. Gaan hulle opereer of wat gaan hulle doen? Ja. Wanneer gaan jy hospitaal toe? Die 16e wat ek gedoen. Ah, jy, maar sê jy die man herkenne? Was hy jongerige man of ouderige man geweest? Ek het hom geskat so in sy 30s, die zwarte. Ja. Maar jou cellfoon kon hy nie toe terugkry nie, jy terugbeklei want jy het jou cellfoon behou. Ja, dis reg. Maar hoe voel jy nou nadat jy so aangeval is, want dit was sommer net, hoe oud is hom van nie? Ek is al 75, ek word 76 oktober. Ja. Nou hierdie maand. Word jy 76? Ja. En die man het jou hier vastgedruk, jy het gestoei, maar jy het terugbeklei? Ja. Ok. Hoe voel jylle nou hierso? Denk jylle is nog veilig daarom hierso? Jylle is net versigtig by die hek? Ons is nou versigtig by die hek. Ons sit nie die sakke mee in die aand uit nie. Ons sit hulle vroeg in die morgen uit. Maar ons sorg dat ons twee is. Ja. En ek is op 9-1 nou ingeskakel. Ons, my vrou of ek, druk dit in nommer as ons sien mense is hierso wat deeg leeg. Ja, ja. Dan stel ons hulle in kennis. Oké. Okay.